Dit. Vang hom 'n bietjie, vang hom as hy. Eendag gaan ons nog baie geld kry vir daai foto. Wanneer jy Springbok loskakel is. Nee, Springbok is die wêreld se beste. Wêreld se beste loskakel. Oh, maar weer hier is dit almal. Move it, move it, move along, move along, move along. Uitgesoort. Dankie my vrou. Sy eet nie druiwe. Oeh, lekker is die kossies, ouma. Nam, nam, nam. Hy het nog amen gesê. Hy het amen gesê. Ja, hy is ook nog steeds hier. Ek het jou môre en ek hier so Ek kan sien daai heilery. Ja, Ek nou dink aan die wêreld se lank. Ek het die wêreld se lank. Waar die kros amper 'n kilometer lank is die tafels wat so val. Nou in elke restaurant en iets hulle maak ook maar jy kan tafel. Is it juice? Apple salad. It's great. Are you sure? Yes, please. Positively sure. Almal hands on deck, man. Ja, daai vleis is so. Man wat so lank gebraai het en gedoen het. Sy het 2 halwes in haar mond gedruk. Maar waar is haar stoel? Sy het nie een in nie. Nee man. Toe was haar onder het hulle gesê staan ons aan. En dan kry ek weer om te eet. Het jy in 'n restaurant gewerk? Hoeveel keer moet ons nog vir hulle sê, hier is die mes en vorke? Luister, sit die goed daar by die vleis. Kan ek agter tannie aanloop? Het tannie nou genoeg messe en vorke? Wil jy die mes en vorke ook? Nee. Sê net dan. Hulle titte uit. Die kos raak koud. Lekker, baie lekker. Kom klappe ouma. Kom klappe. Dit is so lelik dat julle nie raak nie. Vele nog. Daar sê. Dan sal hy lewe in sy gloria, in sy gloria, in sy gloria. Ek wil reg omhoog om. Hulle wil nie meer hoor nie, maar nou ja toe. Staan op jou kop. Eet met jou voete. Ja, nee, ek sit daar maar met my nie meer. Ja, dat is een zo lang. Vanilla. Wat is die? Ek moet die ster van die ouers. Santo. That's what I'm doing. Ag ja, kan my slag. Klaar lag want dan het ons te lank vir haar sin. Julle kos gaan koud word, eet maar mense. Bon appetit. Mense mag maar silent. Luister, ek het vir François gevra om my drank in te stel so. Ek gaan nie staan nie want ek is moeg. Hulle slaap maar, hulle draai nie, maak maar vol. Oké. Het is voorwerk. Maar sal sê order, order. Order in the house. Yes. Ons wil, ek wil graag 'n heildronk op oom Martin instel hier. So, ek dink, jy weet, dis eerstens is dit vir ons 'n groot eer om die dag saam met jou te deel. Baie dankie Martin dat jy vir ons aan jou tafel uitgenooi het. Ons is regtig waar dankbaar dat ons die tydjie saam met jou kan deel. Ek dink, jy weet oom Martin, ek ken jou as my oom nou vir soveel jare en ek moet sê dat jy beteken vir baie mense baie dinge oom Martin, maar vir my spesifiek praat ek nou net gou vinnig. Ek dink as 'n man kon ek altyd na jou opkyk vir jou karakter. Iemand wat altyd sy familie eerste stel, wat 'n great voorsiener was, wat glad nie bang is om met sy hande werk vir sy familie te voorsien nie. En dan wanneer sy sakke self vol was, het hy nooit omgegee om sy sakke uit te leeg te maak. vir die mense in sy lewe vir wie hy omgee, jou vriende, jou familie en selfs jou klein, soos ek en Rian en die ouetjies wat maar gesukkel het. So ek dink van my kant af wil ek net sê baie dankie vir wat jy vir my beteken het en vir die res van die mense om die tafel. Dit was 'n eer om hier te wees. Ja, dankie François. Heer, heer. Hy lyk vir my so baie na dan koeksoener aan. Hy lyk vir my so baie na dan koeksoener aan. Hy lyk vir my so baie, hy lyk vir my so baie, hy lyk vir my so baie na dan Koeksoener nog kopie. Hip hip. Ek wag om te hoor wat die eerste woord was. Anders sê jy die woord, nou weet ek nog nie wat die eerste woord was nie. Wat is dit? Koeksoener aan. Koek, wat? Koeksoener aan. En nou gaan Johan insit. Ons 'n solo doen. Happy birthday. Johan. En hy gaan 'n solo doen, man. To you. Happy birthday to you. Happy birthday to Martin. Happy birthday to you. Dankie, dankie, dankie. Ja, nou moet ek maar dankie te sê, nou gaan ek swyp.